bietjie luister nie. Jy gaan my mal maak. Sorry. Jammer, Boeta. Do you wanna build a snowman? Hallo hardop kids. Ek weet nie van julle nie, maar soms kan my sussie my regtig baie irriteer en sommer baie kwaad maak. Vir alles sy en Betty Frozen vir die 300.000ste keer gekyk het. Ag. Al wat ek dan vir 'n week hoor is let it go, let it go. En dan sing ek I can't take it anymore. Nadat ek daai liedjie vir die 50ste keer hierdie week gehoor het, het dit my nogal laat dink aan die woorde let it go. En ek het gewonder of ek het altyd reg kry om goed te laat gaan. Soos as iemand lelik is met my, kry ek dit reg om hulle net te vergewe of bly ek kwaad? Of as iemand vir my iets sê waarmee ek nie saamstem nie, kry ek dit reg om nie ontstel te raak nie. Dit is belangrik om op te staan vir wat reg is. Moenie my verkeerd verstaan nie, maar Spreuke sê iemand wat sy humeur in toom hou, is slim. Wie hulle vergewe wat hom beledig, word deur almal gerespekteer. So dit beteken ons moet nie vinnig kwaad word nie. En mense vergewe as hulle foute maak en nie wraak of revenge neem nie. Maar ek dink meeste van die tyd doen ons presies die teenoorgestelde. Ons konsentreer te veel op die goed wat mense verkeerd doen en sê. Partykeer soek ons vir redes om iemand uit te trap oor wat hulle verkeerd doen. Of dalk voel ons is dan beter of slimmer as ander mense as ons ander mense se foute raak sien. Maar dit is glad nie wat God van ons verwag nie. Het dit al ooit met jou gebeur dat iemand vir jou iets lelik sê en dan bly jy maar net op daai oomblik stil, maar later as jy begin dink het aan alles wat jy eerder moes gesê het, kom jy op die perfekte antwoord af wat die ander persoon somme sou laat huil het. Maar dit is ook die teenoorgestelde van wat die Bybel sê. Dit moet ons eer wees om ander se foute te vergewe en nie maniere uitwerk om nog leliker as ander te wees nie. Dit is mos nie ons werk om ander mense op hulle plek te sit en uit te sort nie. God sê in die Bybel dat hy sy vyande sal straf, so ons hoef dit nie te doen nie. God is groot en almagtig. Hy kan vir homself en ons verdedig, daarom moet ons nie kwaad bly vir ander nie, maar hulle vergewe. Let it go en beweeg aan. Ons as kinders van Jesus moet anders wees en doen wat God van ons verwag en God se liefde met almal deel. So ek daag julle uit, hardop kids. Volgende keer as iemand iets leliks vir jou sê of boetie of sissie jou irriteer, besluit om dit eerder te laat gaan en moenie daai woede vashou nie. Mm-hmm.